Die reeks oor wat God van ons verwag. Wees vredevol. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. As die Here gelukkig is met die manier waarop iemand lewe, sal hy self sy vyande in vrede met hom laat leef. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Doen julle bes om in vrede met almal te lewe en beywer julle om 'n toegewyde lewe te voer, want daarsonder sal julle nie eendag in die Here se teenwoordigheid kan kom nie. Vermy die kwaad en doen wat goed is. Soek vrede en streef dit na. Die vredemakers saai saad van vrede. Hulle oes omdat hulle reg lewe voor God. Verder, laat die vrede wat Christus bewerk het, in julle lewens die deurslag gee. Want as lede van een liggaam is julle tot vrede geroep. Wees vredevol.